Ek is 'n 18-jarige natuurlike bodybuilder en Afrikaanse content creator wat nie universiteit toe kon gaan nie ten spyte van goeie punte, wat besluit het om sy drome te volg om sosiale media voltyds te doen. My naam is Tinus Buys en hierdie is 'n dag in my lewe. Maar mense, goeiedag. Dit is nou vandag Maandag die 2 Februarie. So Februarie begin, nuwe maand, nuwe dag. Ek gaan nou bene oefen. Ek het klaar my heupe opgewarm soos julle gesien het. Ek gaan nou kuite doen vir 3 sets. Ek het normaalweg 4 sets gedoen, maar dan recover ek net nie betyds nie. So 3 sets tot failure van dit voor ons aanbeweeg na die ander goed. Alright, nou ek is besig met leg press. Ek het nou klaar 1 set gedoen. Ek gaan seker nou nog 2 sets doen. Normaalweg het ek altyd net 2 sets gedoen as ek soos jy weet super intens oefen, maar ek vat dit effens ligter vandag vir 'n bietjie higher reps. So ek doen nou maar 'n ekstra set. Ek glo dit gaan so groot verskil maak, dis maar net vir vandag. En ja, overall voel dit nog fyn. Ek weet nie. Een ding, ek haat dit net om bene te oefen terwyl ek soos in 'n deficit is, want jy het nooit energie vir dit nie. Alright, nou my leg day is klaar. Ek gaan nou, ek dink vinnig pause en 'n paar video's kry daarvan vir beide YouTube en jy weet Instagram en so. Dan gaan ek 'n paar video's film, want baie van julle sal wel, nie baie van julle sal weet nie, maar maak nie saak watse dag ek oefen nie, as daar 'n video is wat ek wil maak, sal ek soos 1 of 2 sets doen, nie regtig tot failure gaan nie, maar net vir die video's purpose sal ek dit afneem. Al het ek soos ek het nou vandag bene geoefen, maar as ek 'n idee het vir soos 'n chest press video, dan sal ek dit vinnig doen. Dit gebeur baie min, maar ek doen dit baie keer want dan kry ek meer soos video's uit per dag. My heart rages around like an ocean in my head, because there are so many things that I left unsaid. Ek record net klaar. Maar mense, ek gaan net gou sonbrand smeer, want as julle nou my ander video's al gekyk het, sal julle weet. Ek brand vinniger as 'n toast, as 'n toaster op 'n vuur. Nee, as 'n toastbroodjie. Ja, ek weet nie. Ek weet nie wat ek daar wil sê nie. Maar waar is daai sonbrandroom? Gee kans. Alright, ek gebruik hierdie. Dis basically 'n moisturizer met soos SPF in. Omdat ek vir die meerderheid net hierso smeer, want dis wat gewoonlik brand. As als in. Seker. Ja. Alright. Maar mense, so ek is nou weer by die huis. Die huidige plan van aksie is, ek gaan nou koffie drink, dan gaan ek dink die vorige of 'n video wat ek gefilm het by die gym nadat ek bene geoefen het, edit en post. Dan gaan ek heel moontlik hierdie YouTube video se begin edit. Die rede is dit makliker om dit in stukke te edit en dan bymekaar te sit as om alles net, o, dan gaan die deur toe. As om alles net soos te probeer, jy weet, op een slag edit, dit vat net bietjie te lank. So, ek dink dis die huidige plan. Die meerderheid van my dag bestaan eerlikwaar uit video maak en editing uit. Maar dit gaan nie al wees nie. Ek gaan ook verskriklik baie e-mails moet uitstuur, maar wanneer ek daar kom, sal ek vir julle sê daarvan. Maar ja, swart koffie, ek kan nie melk drink nie. En ja, sien julle na die video's en so. Hopelik kan ek 'n paar doen, maar ja. Okay, yes mense, ek maak nou koffie vir my en my pa, maar in plaas van suiker gebruik ek hierdie Equal calorie free sweetener. Dit is soos naby aan die suiker in Spar, maar dis net soos langs aan dit. Hier's 100 tablette in, ek dink vir soos R40, so dis nie te duur nie. Ek gebruik dit maar as versamig in my koffie, sodat ek nie die kalorieë van die suiker hoef by te trek nie. Ek gaan ook nou oats eet. Ek het oats vanoggend geëet en ek is nie nou lus regtig om iets anders te maak nie, so ek gaan oats nou net so weer eet. Maar ek het flavored oats weer gekry. Dit is die instant oats Jungle. Hierdie is mixed berry, so is effens hoër in kalorieë, maar dis die moeite werd want dit proe verskriklik lekker. Maar ja, ons sal dit nou maak. Ek wag net vir die ketel. Maar ja, ek is 'n bietjie honger. Hier is 'n close-up van die oats. Dit is genuinely vrek lekker. En by the way, as julle my wil ondersteun, my kode by Hazard Company maak met julle 10% spaar en dit ondersteun my direk want ek maak geld daaruit. So ja, as julle enigstens Hazard Company goed wil koop, ek stel voor, kry dit nou, want Hazard Company se nuwe collection het gedrop. Vir die meisies, daar's crop tops, vir die seuns, daar's tank tops, daar's hoodens en daar's nuwe pump covers. Hierdie is nog van die vorige collection, so hulle gaan nooit weer terugkom nie, maar die nuwes is nou net uit. So spaar vir jouself bietjie geld en ondersteun my, ek sal dit baie waardeer. Maar kom ons eet. En by the way, 'n maklike manier om te onthou van die kode is Tinus Base Hazard Company 10, so TBHC 10. Dankie. Okay, nou hierdie is tegnies 'n middagete, maar nie regtig nie. Dis wat ek normaalweg sou eet nie, maar dis alright. Nou, ek het ook klaar, ek dink ek het foto's gepost, video's gepost of 'n video al gepost en ek het op 'n story 2 of 3 stories al gepost. Nee, 4 eintlik. So ver vir vandag is dit redelik goed. Nou, sodra ek klaar geëet het, gaan ek aangaan met hierdie editing van die begin van hierdie YouTube video en daarna heel moontlik nog 3 video's post, ofwel film en dan post. En ja, my plan is om 4 of meer video's 'n dag te post. Dis nie altyd so nie, party dae kan ek net 2 of dalk net 1, maar ek probeer redelik baie post en dan op YouTube probeer ek 1 of 2 keer 'n week. Ek wil meer, maar dis nie regtig moontlik om baie te post op Instagram en TikTok en dan op YouTube nie. So ek probeer dit half afwissel, 'n moderate amount daarso en 'n moderate amount hierso. So ek hoop julle hou sover van hierdie YouTube video, maar kom ons gaan aan met die editing. Alright, so die meerderheid van die YouTube video is geëdit en ek het redelik goed gevorder, dan moet ek self so sê. Wat ek nog moet doen is, ek moet nog kort video's doen. Maar ek het net nou gepraat van e-mails. Ek het e-mails gestuur vir baie plekke saam met wie ek graag sal wil werk en Ek het eintlik DM's gestuur, want baie van hulle antwoord nie e-mails nie, ongelukkig. So ek kyk net maar albei. Ek sal môre die e-mail stuur. Ek het vandag die DM's gestuur. En as enige plekke is wat julle dink saam met my sal wil werk of half align met wie ek is en my hele soos sosiale media page, go for it. Ek bedoel, dis deel van hierdie, hoe kan ek sê, smaakmaker influencer ding. Nou, 'n tip wat ek nou al gesien het van ander mense af is, moenie jouself seclude van enige tipe, hoe kan ek sê, van enige genre van content af nie. Obviously, ek gaan nie net eers skielik dans goed begin maak nie, maar ek maak fitness, bodybuilding, kos maak, wie ek is, personal goed. Jy verstaan, 'n mengsel van alles en ek hou daarvan. Dis die tipe content wat ek wil maak. En as daar 'n brand is wat saam met my wil werk, sal ek dit oorweeg. En as ek nie hou van daai brand self nie en wie hulle is en waarvoor hulle staan nie, gaan ek nie saam met hulle werk nie. Maar ek wil nog steeds my opsies oophou vir soos enigiets, soos oorfone plekke, hydration plekke, supplement plekke, jy weet, Nutritech, al daai plekke. Maar dis 'n groot deel van hierdie hele sosiale media ding. Maar van julle wonder ook, hoe maak ek wel geld hierdeur? Op die oomblik is dit programme, en dan nou die wat noem mense dit, die goed van Hazard Company waar ek commission kry vir my sales en dan actually van TikTok lives af. Want ek het nie gedink dit sal actually werk nie. Bedoelende soos vir geld nie. Ek het dit gedoen as 'n nog 'n manier om my soos following te groei en meer mense te reik, want baie mense kyk TikTok lives. Dit was my baie snaaks. Maar ek help soos die mense, soos hulle vra, ek antwoord dit vir soos 'n paar ure, aand soos 1 uur, dalk 'n uur en 'n half. En van hulle gift. So dit is actually 'n baie, soos ek's baie dankbaar vir almal wat wel gift en om dankie te sê vir almal. Hierso is 'n shout-out vir al hierdie mense op die skerm. Dankie vir elke liewe een van julle. Julle ondersteun my baie, want ek bedoel, met die trippietjie wat ek nou moet maak Kaap toe einde van die maand, soos jy weet, daar's ander expenses behalwe dit wat nou gecover is. So julle almal se ondersteuning waardeer ek opreg. Ek is oor die beginfase van hierdie sosiale media ding en ek is dankbaar om elke liewe een van julle as 'n supporter te sien. Julle almal wat met julle mooi DM's kom, julle almal wat my wil help. Eerlikwaar, dankie. Dankie, dankie, dankie. Ek probeer my bes om 'n goeie beeld vir die jonger mense of mense my ouderdom uit te beeld en mense te help en julle almal maak dit moontlik. So ek wil net sê dankie vir julle almal. En ja, ek dink ons gaan nou begin met 'n kosmaak video. Okay mense, so ek het die hoenderborsies hier. Ek gaan dit nou opsny en in die pan braai. Want daar's ook 'n nuwe soos zero sugar sweet chili sous wat ek wil probeer, wat ek julle sal wys. Dis die een. Dit's Mr Sauce Zero Sweet Chili. Dit proe fantasties en ek wil dit bitter graag hierby gebruik, maar ek gaan dit opsny, bietjie aromat en so bygooi, in die pan sit tot dit gaar is, dan gaan ek dit in die air fryer met die sous opsit vir soos op 200 grade vir so 5 minute om dit crispy te kry. En dis dit. Dan sal ek seker of brood of rys vir vanaand seker net saam sit. Ek weet nie of ek rys gaan wil maak nie, maar ek sal net moet sien. En ja, dis die plan. Ek sal seker soos 'n TikTok ookie maak, want hierdie goed is wonderlik. Okay, die hoender is gaar, dit lyk bietjie basic, maar ek sê vir julle, hierdie sous werk wonders. Ek gaan dit nou bygooi, dan gaan ek dit inmeng, air fryer toe en dan gaan ons dit opsit tot dit gaar is. Althans, dit is klaar gaar. Dit moet net crispy word. So ja. En dan gaan dit eers 'n rukkie staan tot vanaand, tot ons dit eet. En ja, hierdie YouTube video gaan nou nie wees tot waar ek soos tot vanaand film nie, want ek moet livestream, so ek wil die video uit hê voor dan. Gaan 'n bietjie van 'n struggle wees, maar ons sal klaar maak. Dit is beautiful, mense. En ja, dis die kos vir vanaand. Die manier hoe ek kyk na video's maak, is ek moet 'n plan hê, ek moet 'n manier hê hoe ek dit wil edit en ek wil dit op 'n manier maak dat dit julle aandag vang en dat dit vir my goed voel. Nou, hoe ek dit meestal doen, is deur dit uit te skryf. Dit is baie keer nie maklik nie en dat ek dit hierdie neersit en veral wanneer dit kom by so spesifieke woorde kry, want spesifieke woorde gaan ek beter doen op 'n video as anders. Soos byvoorbeeld as ek sê dis 'n chest day as eerder 'n borsdag. Borsdag. Meerderheid mense hoor chest day, o, okay, hoe kry ek 'n groot chest? Maar as ek sê borsdag, gaan hulle eerder hoor borsslag, soos jy weet, die swem manier, soos dit gaan nie sin maak nie. Sulke klein goedjies en ek love it om my content beter en beter te maak. Nie elke video is 'n hoogkwaliteit video nie. Ek klassifiseer 'n hoogkwaliteit video as 'n video met 'n stand, mikrofoon en editing. Ek maak baie TikToks waar ek net sit, praat en so en daai video's doen fine. Maar oor die algemeen probeer ek ook baie hoogkwaliteit video's maak en dit is wat ongelukkig die meerderheid van my tyd vat en ek love it. Ek love dit om te sien hoe julle dit waardeer en hoe julle iets daaruit leer en hoe julle na my toe kom met julle fitnessvrae en ek dit actually kan beantwoord en ek julle daardeur kan help. Dis die Here het my geseën met hierdie talent en ek sê dit nie op 'n egotistiese manier nie, maar ek voel hierdie is wat ek met my lewe moet doen en ek gaan my alles gee om dit te bereik. Julle almal het my nou al so geseën om 'n finalis te wees in hierdie kompetisie en ek gaan my alles gee om te wen, eerlikwaar. As ek nie wen nie, weet ek dis nie die Here se plan vir my nie, maar ek bid daaroor, ek glo ek sal. En die hoofrede hoekom ek wil wen, is net dit sal my kind of in die finansiële spot sit om 'n laptop te koop om, jy weet, actually beter te kan edit en actually groter cash flow te hê, want op die oomblik maak ek 'n living. Ek het net klaar met skool, so ek bly nog saam met my ouers. Dis fyn, maar op die oomblik van soos individuele se sponsors af of ek maak baie minder van soos TikTok af, maar julle almal se contributions soos waardeer ek baie en nou dat die company en so ook gaan begin maak, ek waardeer julle almal se ondersteuning deur die hele proses en ek wil soveel as moontlik teruggee aan julle almal. Dis hoekom ek so soveel comments probeer reply, soveel DM's, want julle almal maak hierdie moontlik. Ek wil mense inspireer om meer te oefen en hulle self te wees en hulle doelwitte te voltooi. Bedoelende daarna te streef elke liewe dag. En ek glo dis my plan soos in my lewe, dis wat die Here vir my wil hê. Ek het er baie oor gebid en dis die enigste ding waaroor ek al regtig seker gevoel het. En dit het baie lank vir my gevat om dit hardop te kan sê. Wat ek nou gaan doen, is ek gaan hierdie video klaar edit, kort video's van hom maak, want die maak kort video's om mense mos nou te lok na die YouTube video toe. Klomp kort videoetjies maak, dit post en dan gaan ek stream. Ek wil vir so uur of so dalk soos fitnessvrae vra, jy weet, vrae beantwoord. Dan wil ek bietjie games speel. Julle like Clash Royale, van julle like Call of Duty, so ek sal dalk kyk wat julle vanaand wil speel. En ja, dankie dat julle gekyk het. Ek waardeer julle almal. En ja, moenie worry nie, ek gaan vanaand nog laat nog besig wees met video's. Ek is on average, dink ek, my screen time vir editing en soos video's maak is 'n minimum van 6 ure 'n dag. Dis is nou soos afneem en dan die editing. Editing vat baie lank. En ek weet, soos as jy nou die video kyk, dink jy wel die ou sit op sy gat op sy foon. Wel, ek edit. Dis die moeilikste gedeelte hiervan. Soos om die video idees te kry is een ding, maar om actually reg af te neem, te edit en ja, is 'n hele proses. Maar anyway. Dankie vir julle almal. Dankie vir julle support en ek hoop julle het hierdie video geniet. En ek post so gou as moontlik weer.